warm dag sien Zara 'n appelboom. Ten spyte van haar lang nek is Zara nie lank genoeg om by die appels uit te kom nie. Sy strek en strek, maar maak nie saak hoe hard sy probeer nie. Die appel bly buite haar bereik. Zara gaan sit baie hartseer onder die boom. Dit is toe dat Mazu, die leeuwelpie, agter die boom verskyn. Hy weet dat dit nie altyd gaan oor hoe lank jy is nie, maar oor hoe jy slim maniere kan vind om jou doel te bereik. Hy sien 'n hoop klippe naby en wys daarheen. Zara kry 'n blink idee. Sy pak die klippe versigtig een vir een en bou 'n paar trappe om op te staan. Zara staan bo op die klippe. En wanneer sy haar nek strek, kan sy uiteindelik die appel bereik. Toe Zara 'n hap van die sappige appel vat, leer sy die volgende les. Dit gaan nie oor jou lengte nie, maar oor hoe jy slim maniere kan vind om jou doel te bereik. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com.